Ja, Here, U woord is soos niks anders in hierdie wêreld nie. Maak nie saak wat die wêreld en die aanval van die bose teen die woord nie. Dit bly staan. Dit bly die waarheid. En elkeen wat dit hulle lewens daarvolgens inrig, ervaar die seëning van die woord. Die vrede wat die woord alleen kan bring en die blydskap wat daarmee saamgaan. Here, ons het vanmôre gekom nie om na enige persoon te luister nie, maar na U woord te luister. Ons weet, Here, dit gaan nie oor enige persoon hier vanmôre nie. Het gaan alleenlik oor U. Dit gaan oor gemeentelede, wat kinders van U is, wat broers en susters is in die geloof, wat die knie kom buig voor 'n lewende God en sê, Here, ons wil alleenlik na U luister. U alleen kom U toe die lof en die eer en die heerlikheid. Want ons is niks, ons is stof. Maar U is die koning. U is die koning van alle konings. U is die Here van die leerskaar. Here, U spreek. En dit vind plaas. Deur die hand hou U alles vas. U bring orde in chaos. Dankie dat U woord ook vanmôre orde sal bring in ons lewens. Amen. Johannes 21, vers 15. Toe hulle dan klaar was met die môreete, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief, meer as hulle hier? Hy antwoord hom: Ja, Here, ek weet dat ek U lief het. Hy sê vir hom: Laat my lammers wei. Hy vra hom 'n tweede maal: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom: Ja, Here, U weet dat ek U lief het. Hy sê vir hom: Pas my skape op. Hy vra hom 'n derde maal: Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra: Het jy my lief? En hy antwoord hom: Here, U weet alles. U weet dat ek U lief het. Jesus sê vir hom: Laat my skape wei. Voorwaar, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. Dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. Toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom: Volg my. Wonderlike gedeelte. Geseënd is elkeen wat die woord hoor en dit doen. Eerste wat ek wil begin met hierdie gedeelte is om net so 'n paar dinge wat u miskien al gehoor het en ek mee groot geword het, om dit net so vinnig vir mekaar te sê wat die waarheid is rondom hierdie teks. Nou meeste van u wat hier sit, sal miskien vir my sê: Johan, ek hoop jy gaan vertel oor die verskillende woorde vir liefde hier. Okay. Die verskillende woorde vir liefde wat Johannes gebruik in hierdie gedeelte, en hoe die eerste twee woorde is waar God vir hom vra: Het jy my agape of agapo, wat die oorspronklike woord is, en die laaste ene wat hy vra: Het jy my philia? En daar's baie deur die geskiedenis daaroor gesê. Nou kom ek sê vir jou eerstens, dit is nie iets wat jy enigstens kan oor praat by Johannes. Johannes is een van daai skrywers wat jy glad nie moet vat op die woorde wat hy gebruik nie. Ja, as jy gaan kyk na die res van die evangelies, agapo of agape, hoe jy dit ook al wil uitspreek, is 'n woord wat al hoe meer gebruik is deur die kerk. Dit is so. Maar by Johannes gebruik hy hierdie woorde philia en agape net soos hy wil. Okay, so by die blinde man wat genees is, in Johannes 9 byvoorbeeld, net so om vir julle 'n idee te gee oor wie hierdie Johannes is.
As hy in Johannes 9 geskryf het oor die blinde man wat genees is en die woord oopmaak, van Jesus wat sy oë oopgemaak het, en dan elke keer as hy sien, dan word daar gesê en hy het dit oopgemaak. Net die woord oopmaak, in die tydsvorm wat presies dieselfde is, en die persoon wat dieselfde is, gebruik Johannes 3 keer verskillende skryfwyses vir dieselfde woord. Daar was nie woordeboeke daai tyd nie, mense. Nee? En deur sy skrywe in Johannes, gebruik hy verskillende kere filia, en dan gebruik hy albei. Kom ek noem gou vir jou voorbeeld daarvan, en dan gaan ons aan in die teks toe. Ok. In Johannes 3 vers 35, skrywe Johannes, hy sê die Vader het die Seun lief, en het alles in sy hand gegee. Daai liefde is agapas. Dis die vorm van hom. Dit kom van agapo af. Goed. So hy sê die Vader het die Seun lief. Okay? Dan in Johannes 5 vers 20 sê Johannes die skrywer weer die volgende. Hy sê van die Vader het die Seun lief. So dis dieselfde kere wat hy praat oor die liefde wat die Vader vir die Seun het, en hierdie keer gebruik hy verloor. Okay, so is jy met my. Moet asseblief nie rondom die woord enigiets opbou nie, en niks met die teks uit te waai nie. So ons gaan na die teks kyk, en ek glo dit gaan vir jou wonderlike blessing wees. Nou, Petrus, nadat hy Jesus verloon het, kan jy dink waardeur hy gegaan? Net nadat hy het gedoen het, is hy in 'n toestand, hy huil, en dan is daar die Sondagmôre het Jesus opgestaan. Jesus ontmoet vir Petrus, maar daar vind niks plaas oor hierdie verloning wat plaasgevind het. En dan op 'n dag gaan Jesus, wanneer Petrus weer begin na sy ou werk toe wil teruggaan, en Petrus gaan vang vis, en in dieselfde moment is wanneer Jesus ook vir Petrus ontmoet het, langs die waters en hom gesê, Petrus, ek wil hê jy moet visser van mense maak, volg my. Dan is hierdie die tweede gebeurtenis, waar dieselfde ding plaasvind, God 'n oproep op sy lewe het deur Jesus Christus, en die einde is, volg my. Dit is ongelooflik, is hier by die tafel waar hulle besig is om te eet. Die mees intieme tydperk wat daar plaasvind. En dan is Petrus daar so, en nadat hulle klaar geëet het, zoom Jesus in op Petrus, terwyl die res daar sit. Want het is maar ongelooflik dat Jesus vir Petrus weer gaan herstel in sy ampt, maar hy gaan dit doen voor almal. Want almal is bewus van wie het hier aangegaan, en hy doen dit dan ook voor almal. Dit is interessant genoeg dat Paulus skryf vir ons dat 'n ouderling moet anders hanteer word, iemand wat die leier in die kerk is, moet anders hanteer word as enigiemand anders. Luister wat sê hy op 1 Timoteus 5 vers 19. Moenie 'n beskuldiging teen 'n ouderling aanneem nie, behalwe op die getuienis van 2 of 3. En dan sê hy vers 20, bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van almal, sodat ook die ander kan vrees. So as 'n ouderling oortree, hoe moet jy hom hanteer? Jy moet hom bestraf, teregwys voor almal. Okay, voor almal moet dit plaasvind. Hier kom Jesus, hy sit by die tafel nadat hulle geëet het en hulle gevoed het. En dan gaan hy vir hom 3 keer vra. Het jy my lief? Het jy my lief? Kom ek sê gou vir jou, dis een van die grootste vrae wat in elkeen van ons se lewens gevra moet word. Is het jy vir Jesus Christus lief? Het jy hom lief? Jy sien, dan kan geen volgelingskap plaasvind as jy hom nie lief het, bo enigiets anders. Die eerste keer wat Petrus vir Jesus gevolg het, het hy sy eie lewe liewer gehad as vir Jesus. En daarom het hy hom verloon. Die verloning in jou lewe, daai tye wat jy stil bly oor wie Jesus Christus is in jou lewe, wat jy weet jy moet jou mond oopmaak, elke een van daardie dinge as jy gaan kyk en jy gaan vra jouself af, hoekom het dit plaasgevind? Wat is die rede daarvoor? Het dit altyd te maak met my liefde vir hom? Het jy my lief? Het jy my lief
meer as enigiemand anders. Dit is my so mooi, 2 Korintiërs 5 vers 14. Kyk gou daarna, dit is vir my so 'n mooi gedeelte, as jy wil praat oor, wat moet plaasvind in my lewe om werklik waar vir Jesus te volg met alles. 2 Korintiërs 5 vers 14, hy sê, want die liefde van Christus dring ons. Okay, dit dring ons, dit sleep ons, dit forceer ons, ons kan nie anders nie. Die liefde van Christus dring ons. En dan sê hy, omdat ons van oordeel is, dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het. En hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is, dat hulle nie meer vir hulle self sal lewe nie. So wat beteken dit om te sê, ek het werklik waar vir Jesus Christus, ek het God lief? Dit beteken ek sterwe in myself. Ek sterwe in myself, dit gaan net oor een en dit is oor Jesus. Solank as wat jy in jou lewe sê, ja weet jy wat nie, ek weet hom nie, as mense net verstaan waardeur ek in my lewe gaan, dan is jy nog steeds, gaan dit oor jou. Want ons wil so graag vertel vir mense die rede hoekom ek nou so is soos ek is, moet jy onthou wie ek is en waar ek vandaan kom en al daai tipe van goeders. Die Bybel sê, die oomblik as jy vir Jesus Christus volg, dan sterwe jy in jouself. En die rede hoekom jy nie besig is om vir die Here te lewe nie, is omdat jy nie lief genoeg is vir hom, dat jy jouself sal doodmaak nie. En dis nie 'n fisiese doodmaak nie, is geestelik. Om myself elke dag te laat sterwe en te sê, Johan, dit gaan nie oor jou nie. Het gaan oor die Here. Lukas 14 vers 26. As iemand na my toe kom, en hy haat nie sy vader en sy moeder en sy vrou en sy kinders en sy broers en sy susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. En as dit die eerste keer is wat jy hierdie vers hoor, kom ek verduidelik net weer vir jou. Dit beteken dat Jesus besig is om te sê dat die liefde wat jy vir hom het, so groot moet wees, dat die liefde wat jy vir iemand anders het, so klein moet wees, dat dit nie meer soos liefde lyk nie. Dis die konsep. So my vraag is vir jou is, het ek die Here so lief? Want dis sy oproep vir Petrus. Sy oproep vir Petrus is voordat hy enigiets anders te hom vra is, Petrus, het jy my lief? Dis die begin. Het jy my lief? Die 10 gebooie begin met die eerste liefde vir God. Liefde vir God. En dan liefde vir die naaste, maar die liefde vir die naaste kan net vloei uit liefde vir God. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. Johannes 14 vers 15. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. As die Bybel praat oor die valse profete, is dit interessant. Hy sê in 1 Korintiërs 16 vers 22. As iemand die Here Jesus Christus nie liefhet nie, laat hom 'n vervloeking wees. Maranatha, kom Here Jesus. So as iemand die Here Jesus Christus nie liefhet nie, laat hom 'n vervloeking wees. Okay? So dis of Christus, of daar is volkome liefde vir Christus, of jy's nie lief vir die Here. En as jy nie lief is vir die Here nie, dan is jy 'n vervloeking, maar as jy lief is vir die Here, dan het jy die oproep in jou lewe, Here Jesus, kom asseblief. Natuurlik een van die dinge wat jy vir jouself moet afvra, het ek regtig ware liefde vir die Here, is daar 'n afwagting in my lewe dat Jesus Christus weer moet kom. Nie omdat dit met my swaar gaan nie. En dit sal so great wees om in die hemel te wees, want dit gaan so terrible met my. Nee, ek wil hom sien, van aangesig tot aangesig. Die een wat ek lief het, bo enigiets anders in my lewe.
kom Here Jesus. Jesus begin, as hy met hom praat in hierdie gedeelte, dan is dit ongelooflik dat hy begin by die ding waar hy vir hom vra, Petrus, het jy my lief meer as die ander? Het jy my lief meer as die ander? Het jy my waarlik lief meer as hulle hier? Het jy my waarlik lief meer as hulle hier? Jy sien, Petrus het wat gedoen? Petrus het 'n belydenis gehad voordat hy Jesus verloon het. Het hy 'n belydenis gehad en luister wat sê hy. Matteus 26 vers 33. Daarop antwoord Petrus en sê vir hom, al sal almal ook aanstoot aan U neem, ek sal nooit aanstoot neem nie. Wat sê hy in hierdie gedeelte? Here, ek het U liewer as al hierdie ander. Ek het U liewer as al hierdie ander. En nou gaan Jesus daarop voortbou. Dit wat hy gesê het. En Jesus vra vir Petrus dan, het jy my lief meer as hulle hier? Hy gaan dit nie weer vra nie. Hy vra die eerste keer, het jy my lief meer as hulle hier? Jy sien, een van die grootste probleme is Petrus se lewe, is daai ding van selfvoldaan wees, om te dink by jouself, ek sal dinge doen, ek sal nie doen wat ander doen nie. Ek is beter as ander. As daar kom by my geestelike lewe, ek sal nooit doen wat ander doen nie. En omdat Petrus 'n probleem eintlik was, dat Petrus 'n liefde vir homself gehad het, en nie 'n liefde vir Christus gehad het nie, daar was die probleem. Dis hoekom Jesus terugkom by, het jy my lief? Want as jy luister na Petrus, dan hoor jy wat? Jy hoor vir Petrus. Jy hoor vir Petrus hoe wonderlik hy is. 1 Korintiërs 10 vers 12 tot 13, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit sal kan verdra. Wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Want jy weet, as jy kind van die Here is, lewe jy in afhanklikheid van hom. Petrus, het jy my lief? En dan gee Jesus vir hom 'n opdrag. En die opdrag kan jy alleenlik uitvoer, as jy hom lief het. Die opdrag kan jy alleenlik uitvoer, as daar werklik waar in jou lewe 'n liefde vir hom is, bo enigiets anderste. Petrus sal antwoord, ja Here, U weet dat ek U lief het. U weet dat ek U lief het. En sy woorde is baie waar. Jesus sal vir hom aan die einde wys dat hy alles weet van Petrus se lewe. Maar die keer sal hy net sê, ja Here, U weet dat ek U lief het. Ek U lief het. Gaan nie meer oor die ander nie, dit gaan nou oor, Here, ek. Here, U weet dit. U weet dat ek U lief het. En dan antwoord Jesus hom, laat my lammers wy. Laat my lammers wy. In Esegiel 34 vers 2. En jy sal dit sien deur hier God se wandeling saam met die mense van die Ou Testament, saam met die profete, saam met die sogenaamde manne wat God se woord moes verkondig, het God 'n enorme probleem met hulle gehad. Hulle was die sogenaamde herders gewees, maar hulle was nie herders van die mense nie, want hulle het alles oor hulle self gedraai. Hulle wou so graag populêr wees. Hulle wou so graag die profete van God wees, maar wou gehad het, dat almal van hulle moes hou. En daarom roep Jesus vir God roep vir Esegiel, en hy sê vir hom in Esegiel 34 vers 2, mensekind, profeteer teen die herders van Israel, profeteer en sê vir hulle die herders, so spreek die Here, wie die herders van Israel, wat aan hulle self veiding verskaf, moet die herders nie die skape laat wy nie. Moet die herders nie die skape laat wy nie. Jesus se eerste opdrag vir Petrus is, Petrus, ek wil hê, dat in jou lewe, nie net soos ek jou gevoed het, moet jy weer gaan en jy moet die ander voed. Jy moet die lammers laat wy.
Jy moet vir hulle sorg. Wie is hierdie lammers? In Matteus 18 praat Jesus oor hulle. Hy sê vir hulle, elkeen dan wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemel. En elkeen wat een van sulke kindertjies in my naam ontvang, ontvang my. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, dit is beter dat 'n meelsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. Dit is my lammertjies. Hy sê nêrens daar vir hom, Petrus, jy moet asseblief tog jou lammers oppas nie. Jy gaan in beheer wees van 'n gemeente. Jy gaan in beheer wees van 'n klomp mense wat na jou gaan luister. Petrus, jy moet onthou, hulle is joune. Nee, hy sê hulle is myne. Hulle is myne. Pas my, pas my, pas my, laat my, gaan oor my, dis myne, dis my skape, dis my lammers, dit behoort nie aan 'n persoon nie, daarom, en dit gaan eers vir mense wat, soos ek, predikant is, pas op, as enigiemand struikel deur iets wat jy preek van die kansel af, pas op daarvoor, jy is besig om vir mense kos te gee, mag daar 'n heilige vrees wees, as jy enigiets preek wat buitekant God se wil vir jou lewe is. God se wil is vanuit sy woord uit. Die grootste probleem vandag is, daar's 'n menigte predikante, en pastore, en manne wat Sondag in die kerk stap, en wat staan voor die kansel af, maar geen vrees meer het vir die lewende God nie, maar meer 'n vrees het vir die mense wat in die banke sit. As jy iemand is wat vir die Here Jesus Christus lief het, dan is jy iemand wat hom vrees bo enigiets anderste. Ek gee nie om wat jou opinie is oor God se woord. Maar ek weet eendag jy gaan voor God se woord staan, wat elke Sondag hier preek, en God gaan jou tot verantwoording roep, vir dit wat jy gehoor het, Sondag na Sondag na Sondag. Want my taak vanmôre is om die lammers te laat wy, is om vir julle kos te gee elke Sondag, deur alles wat ek doen, is dat julle kos sal kry, sodat julle kan groei. En God mag aan my eendag verantwoordelikheid hou vir die manier wat ek dit gedoen. Maar wat het jy met die woord van God gedoen? Daarom is dit nooit ligtelik as iemand enigiets spreek wat in stryd is met die woord. Die Bybel is nêrens ligtelik daaroor as daar iemand is wat 'n leierskap in die kerk het en besig is om die verkeerde dinge te preek nie. Die Bybel is nie ligtelik as hy dit sê nie. Hy noem hulle vervloeking. Mense wat besig is om ander dinge te verkondig as die woord van God, of die woord van God te verdraai, is 'n vervloeking. So baie mense vra vir my, Johan, jy moet regtig waar, wat van ander predikante en ander ouens? Moet ons nie saamwerk nie? Net so min as 'n leeu saam met 'n skaap kan werk, kan ek werk met enigiemand wat nie erns maak met die woord van God. Ek wil nooit hê enigiemand moet dink dat iemand waarmee ek in 'n vennootskap staan, dat hulle daai persoon na kan luister, terwyl daai persoon 'n leeu is of 'n wolf is wat die skape wil verskeer. En die oproep, as ek hom lief het, is die oproep eerstens, daar is baie kleintjies, daar's baie mense wat pas tot bekering gekom het. Wees versigtig hoe jy hulle hanteer, mag hulle eet, mag hulle vol eet elke keer as hulle luister. En nou is dit 'n oproep na jou toe. Was nie net 'n oproep na my toe nie, maar dis 'n oproep na elke persoon wat hier sit, is hy besig om hierdie evangelie uit te dra.
Is daar ander lammers in jou lewe wat jy besig is om te versorg? Of is jy elke Sondag besig om kerk te kom en jou knippel dik te eet? Met niks wat jy uitgee. Ek wil hê my lammers moet wy. Ek wil hê hulle moet eet. Ek wil hê hulle moet my woord eet. Dit is my so ongelooflik, ek is baie keer so geskok. Ons is nou op pad na die verkiesing. En hoe baie kerke tot toelaat dat 'n ou wat in die politiek is, in die kerk staan en iets sê. Niemand mag iets sê. Geen politikus mag in 'n kerk sy mond oopmaak. Gaan nie oor hom nie. Hulle vertel van Spurgeon dat hy nie eers 'n koningin sou welkom heet as hy die oggend in die kerk ingekom het nie, van 'n nuwe raad gegaan. Het gaan oor 'n lewende God wat ons besig is om te aanbid en ons is besig met 'n heilige woord en is nie ligtelik nie. Daar's 'n sekere sin in my lewe wat ek wens dat minder mense wil kerk toe kom. Net die wat regtig waar vir die Here wil lewe. Want die kos lê op die vloer. Na elke Sondag. Dit is gevolg van mense wat dit uitspoeg nadat hulle dit gehoor het. Terwyl 'n wêreld honger is vir die evangelie van Jesus Christus, mag jy nie daai persoon wees wat dit uitspoeg nie. Jesus het die hele tyd hierdie verhouding met die herder, met die skape. Hy stel dit vir hulle so mooi. Hy vertel dat hy eintlik die herder is. Hy is eerstens die herder. As jy wil weet wat dit beteken om lief te hê, dan is hy die voorbeeld, want hy is die goeie herder. In Johannes 10 vers 10 sê hy, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. So die dief, die enigste rede hoekom die dief, en hy praat van valse profete, die enigste rede hoekom die valse profete daar is hulle wil kyk hoeveel hulle uit jou kan maak. Hulle wil jou so happy maak dat jy vergeet dat jy vol sonde is. Hulle wil jou so happy maak dat jy jou beursie kan leegmaak. En dan sê hy, ek het gekom dat jy hulle lewe en oorvloed kan hê. Dit is my so ongelooflik. Dink daaroor in 'n herder en skape. Jesus kom na julle en sê vir hulle, wie wat? Ek het gekom dat julle oorvloed kan hê. Die lewe in oorvloed. En baie keer wonder ek by myself, mense, het jy oorvloed? Is jou lewe te kenmerk? Word jou lewe gekenmerk deur 'n skapie wat eintlik so sit? En jy is amazed oor die liefde van die Here. Jy kan nie wag om weer stil te raak nie, net by sy woord te raak. Dis oorvloed. Dis oorvloed. Dis die woord. Dis oorvloed. Ek het gekom dat jy lewe en oorvloed kan hê. As daar probleme is met jou oorvloed, as daar probleme is met jou manier van lewe, is daar 'n probleem met jou verhouding met Jesus Christus. Die probleem is nie met jou man nie. Die probleem is nie met jou vrou nie. Die probleem is nie met jou ma en pa nie. Die probleem is nie met enigiemand anders nie. Die probleem is jy besig om by die woord te lê en oorvloed te kry en lewe te hê. Dis wat hy beloof. En dan sê hy vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Dis wat die goeie herder doen, hy lê sy lewe af vir die skape. Maar die huurling, en hy wat nie herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug, en die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. Dis die probleem. Die probleem is as jy lief is vir jouself en die hele bediening in jou lewe gaan oor
jouself. Dan gaan die wolf kom en jy gaan moeilikheid sien en hier kom moeilikheid en wat gaan jy doen? Jy gaan tekkies uitpak en jy gaan uit. Ek hou nie van moeilikheid. Ek wil vrede hê. Vrede wat die wêreld en wat baie kerke soek, is daai vrede wat dit so goed gaan dat die duiwel slaap in die kerktoring. Vrede. Die vrede waarvan God beloof is 'n vrede wat verhandeling is saam met hom om te eet van hom. Jesus gaan verder en hy sê nie net my lammers nie, maar hy sê pas my skape op. Die woord daar in die Grieks, want hy gaan nou kom by hulle moet ook eet. Broski, dis 2 keer wat hy sê hulle moet eet. Maar hierdie kere gaan hy weer sê ek wil hê jy moet hulle oppas. So jy moet hulle laat wei. My skape moet opgepas word en dan my skape moet gewei word. So daar's die hele tyd ding van daar moet ontwikkeling wees in mense se lewens. OK. 'n Lammetjie bly vir hoe lank 'n lammetjie? Hy kan nie op 'n stadium, nou is hy 2 jaar oud, 3 jaar oud. En dan moet hy al 'n 4 tand en dan 'n 6 tand wees en dan moet hy geen tand wees en uitwees. Maar daar's geen groei in sy lewe nie. Dit beteken as jy sê, hoorie so, ek het my lewe vir die Here gegee 10 jaar terug, dan moet die lewe van 10 jaar terug en die lewe van nou kan nie dieselfde wees nie. Hoekom? Want toe was jy 'n lammer gewees en jy het aan agter mamma aangeloop en jy het gaan stap en jy het en op 'n dag het jy die gras gesien. En toe jy die gras sien, wat dink jy van die melk? Dis nie great nie, dis great. En so het jy begin in die gras eet. En so het jy begin groter raak. Kinders van die Here, dan moet groei wees in jou lewe. En die taak is van die predikant is om te vat na groei toe. Is om jou so te gee die woord. So terwyl ek besig is om te preek. Is ek besig om te preek en die Heilige Gees gebruik het dat sekere ouens wat hier sit is lammetjies. En die Heilige Gees is besig om die kos te verander dat dit melk raak, dat jy dit kan drink en sê, dis amazing. En dan raak jy groot. En dan gebruik die Heilige Gees die woord en dit raak soos groen grasies wat jy eet. En dan sê jy, boy, het ek gedink die melk was great. Hierdie is amazing. Daar's groei. Want dis wat die woord van die Here doen. Die woord van die Here laat jou groei. Laat jou ontwikkel. Pas my skape op. Weereens in die Ou Testament. Jeremia. Praat God met Jeremia, hy sê, weet die herders wat die skape van my weide laat omkom en hulle verstrooi, wat hulle mekaar uitjaag, spreek die Here. Daarom so sê die Here, die God van Israel, aangaande die herders wat my volk oppas. Julle het my skape verstrooi en hulle verdrywe en hulle nie opgesoek nie. Kyk, ek besoek oor julle die boosheid van julle handelinge, spreek die Here. Jag hulle mekaar uit. Plaas daarvan dat hierdie woord hulle gegroei word en opgevoed word en na die Here toe kom en by mekaar staan en vir die Here lewe. Vers 4 van Jeremia 23. En ek sal die herders oor hulle wek wat hulle sal oppas en hulle sal nie meer bevrees of verskrik wees of vermis word nie, spreek die Here. So die ware herder sal iemand wees wat die mense so sal leer uit die woord uit dat hulle nie meer wat sal wees nie, bevrees of verskrik of vermis. Die woord van die Here, die oomblik as jy dit hoor, wat gebeur met jou? Jy's nie meer bevrees nie. Jy's nie meer verskrik. Jy verstaan God is in beheer. Petrus het hierdie baie mooi verstaan en hy skrywe op 'n stadium deur die inspirasie van die Heilige Gees, skrywe hy 1 Petrus. En hy praat oor hierdie hele ding want hy noem homself 'n ouderling. Hy noem homself 'n ouderling en hy praat met hulle en hy sê vir hulle 1 Petrus 5 vers 1. Ek vermaan die ouderlinge onder julle, ek wat 'n mede-ouderling en getuie van die lyde van Christus, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is, nie uit dwang nie, maar gewilliglik, nie om vuil gewin nie,
maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie. Jy heers oor niemand nie. Maar as voorbeeld vir die kudde. Jy's 'n voorbeeld. En ja, dis waar vir my lewe, ek moet 'n voorbeeld wees, maar dis waar vir elkeen wat 'n gelowige is. Jy's 'n voorbeeld vir die ander. Voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, wanneer die groot herder verskyn, sal jy die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang, as jy so herder is, as jy so 'n persoon is, as jy so iemand is wat so lewe, jou lewe is 'n voorbeeld. In Handelinge 20 praat Paulus met die Efesiër ouderlinge en hy sê vir hulle, gee dan ag op julleself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy bloed verkry het. So die eerste keer, ek wil hê jy moet my lammers moet wy. Ek wil hê jy moet hulle oppas. En dan die laaste is, ek wil hê jy moet hulle weer, ek wil hê jy moet my skape laat wy, my skape moet kos kry. Dit help nie, jy is besig om te preek en al wat besig is om te gebeur is, die lammertjies is besig om melkies te kry nie. Hebreërs skrywer, hy skrywe vir die mense wat in die gemeente is, hy sê mense, teen hierdie tyd moes julle al leraars gewees het. En julle nog steeds besig om te melkies. So my baie keer die ongelooflikste, dat mense sal verskillende ouens na luister, maar die evangelie bedien, en hulle kan omtrent nie onderskeid doen nie. Wie, hoekom? Want jy is nog besig met 'n lammetjie. Hy sê, ja, die hele dag. En daar's geen ontwikkeling wat in jou lewe plaasvind. Melkkossies. Melkkossies. Ek bid is nie waar nie, maar as enige een van julle nog besig is met saadkorreltjies wat jy van die vrieskas af, of jy is besig met 'n dagboekie, my mens, as jy besig met daai, dis die kos nie, dis die kos nie. En waarheid te sê, dis nie eens melk nie. Ek sal dit nie eens as suurmelk beskou. Die woord van God is altyd dit waarna ons terugkeer. Wil jy moet my skape kos gee. Petrus het 3 maal vir Jesus verloon, 3 maal sal Jesus vir hom vra, het jy my lief? Toe hy vir hom die 3de keer vra, Petrus, het jy my lief? Raak Petrus hart. Want hy verstaan. Hy verstaan wat hy aangaan. Hy verstaan wat hy deurgegaan het, hoe hy vir Jesus vir 3 maal verloon het. Hy verstaan dat Jesus besig om te vra 3 maal, het jy my werklik waar lief, Petrus, het jy my lief? Petrus sou verander word van hierdie dag. Petrus sou 'n ander man raak. Petrus het nog foute gemaak. Maar vir die eerste keer in sy lewe het Petrus by 'n punt gekom waar Jesus Christus vir hom begin alles raak het in sy lewe. In 2 Korintiërs 7 vers 9 tot 10. As jy daar kyk, praat Paulus oor die hele ding van wat dit beteken, hierdie bekering wat moet plaasvind in ons lewens. Iemand wat hartseer is. Kyk na dit. In 2 Korintiërs 7 vers 9 tot 10. As ons saam daar kan lees. Hy het vir hierdie gemeente geskryf in Korintiërs en hy het vir hulle vertel dat daar 'n man was tussen hulle wat besig was met sonde, wat volhard het in sy sonde. En hy het vir hulle vertel hoe hulle daai persoon moet hanteer, hoe hulle moet hom onder die dig plaas, hoe hulle nie meer met hom moet assosieer nie. En dan van 2 Korintiërs al vertel hy vir hulle dat hierdie man is bedroef en dat hulle hom moet weer terugvat. Luister na hierdie gedeelte. 2 Korintiërs 7 vers 9 tot 10. Nou is ek bly, nie omdat julle bedroef was nie, maar omdat julle bedroef was tot bekering, want julle was bedroef volgens die wil van God, sodat julle deur ons in niks skade gelei het. Want die droefheid volgens die wil van God
werk 'n onberoulike bekering tot redding, maar die droefheid van die wêreld werk die dood. As jy sonde in jou lewe gehad het soos Petrus wat vir Jesus Christus nie so lief gehad het, sy eie lewe meer lief gehad. As die Here kom in jou lewe en hy druk op baie plek in jou lewe, dan is daar 'n droefheid wat volg. As jy nie hartseer is oor jou sonde nie, wil ek vir jou sê, jy verstaan nie jou sonde. Solank as jy verskoning soek vir jou sonde, en is iemand anders se probleem, en is maar die probleem van hoe ek groot geword het, en die omstandighede rondom my, en al hierdie tipe van dinge, en ja, mense het my kwaad gemaak, en al hierdie tipe van goed, as dit jou verskoning is, wil ek vir jou sê, jy verstaan nie wat dit beteken om werklik ware berou te hê nie. Berou beteken, ek het geen verskoning nie, dis Petrus. Petrus het geen meer verskoning nie, hy is ontbloot voor Jesus. Daarom is daar droefheid. As daar droefheid in my lewe is oor my lewe, is die begin van ware bekering, is die begin van herstel in my lewe. Ons praat nie van wedergeboorte nie. Ons praat van bekering. Bekering beteken die wegdraai van my sonde in my lewe, die wegdraai van dit. Dit is nie wedergeboorte nie. Wedergeboorte is die werking van die Gees wat my nuut kom maak. Bekering is die Gees kla my aan en ek draai weg van my sonde af en ek het berou oor my sonde. Ek is hartseer oor dit. Petrus was die eerste keer so 'n man wat gedink het hy sal dit kan doen. Hy het so teleurgestel. Nadat Jesus met hom ontmoeting gehad het, is hierdie man 'n man wat totaal verander is. My vraag is, as jy sê jy is 'n kind van die Here, is daar sonde in jou lewe is? En elkeen van ons doen sonde. Elkeen van ons word aangekla deur sonde in jou lewe. Is jy bedroef oor sonde in jou lewe? Is daar hartseer in jou lewe oor dit wat jy verkeerd het? Die ongelooflike is dat hier in hierdie gedeelte kom 'n absolute herstel in Petrus se lewe. Jesus spreek hom aan. Jesus vra hom of hy my liefhet. Jesus gee hom 'n opdrag wat hy alleenlik kan doen as hy hom liefhet. As hy hom liewer het as enigiets anders, dan sal hy dit kan uitvoer. En Petrus wat die hele tyd sê, Here, jy weet dit, dat ek U liefhet. Here, jy alleen weet wat in my hart aangaan, en dit is so waar. Daar's niemand wat vanmôre weet wat in jou hart aangaan soos die Here nie. Ek kan nie voor staan en ek kan dink, ek wonder wat aangaan in jou lewe. Want die Here weet. Jy kan hom nie bluf nie. Jy kan allerhande mooi dingetjies doen en mooi dingetjies sê, en mooi liedjies sing en mooi liedjies luister. Maar hy weet wat hier binne aangaan. Hy kan daar sien waar niemand anders te kan sien nie. Hy weet wat in jou lewe aangaan. Petrus, jy's reg. Net hy weet. Net hy weet wat in my lewe aangaan. Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. En dan sê Jesus vir hom die volgende, vers 18. Voorwaar, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. Dit is interessant genoeg hierdie woord in die Grieks wat beteken om jou hande uit te strek. Nou, deur die kerk se geskiedenis was daar 'n gedeelte gewees wat die mense almal dieselfde interpreteer het rondom 'n uitstrek. En dis Jesaja 65 vers 2. Luister na hierdie gedeelte en dan gaan jy sien die ongelooflike van dit wat Jesus hier aanhaal. In Jesaja 65 vers 2 staan daar: Ek het my hande die hele dag uitgebrei na 'n opstandige volk wat wandel op 'n weg wat nie goed is nie, agter hulle eie gedagtes aan. Ek het my hande uitgestrek. En die kerk
die Joe het gesê, die apostoliese vaders gesê, hierdie teksvers het ook te maak met Christus wat sy hande uitgestrek het aan die kruis. En niemand wou na hom luister nie. Dieselfde gedagte kom hier na Petrus, waar Jesus vir hom sê, jy gaan jou hande uitsteek. En 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. Wat was die normale manier, die prosedure van kruisiging gewees? Prosedure van kruisiging is, hulle die paal wat dwars oor was, het hulle gevat en hulle het jou vasgemaak daarvan. Hulle het jou uitgestrek. En dan het hulle iemand gehad wat voor jou gestap het en het jou gevat na die pad van die kruis waar jy sou hang. Petrus, jy sal net so sterwe soos wat ek gesterf het. Petrus, jy sal ook gekruisig word. Luister na wat daai gedeelte dan verder sê. Hy sê, jouself gegrond en rondgegaan waar jy wou, maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood. Wat sal die manier wees van sy dood? So Jesus bevestig dit, dat die hande uitstrek hier het te maak met die manier van dood. Wat Petrus hom sou verheerlik. Volgens die geoorlewering van die geskiedenis is Petrus gevat en hy is gekruisig. Maar toe hulle hom kruisig regop het hy gevra dat hulle hom asseblief tog onderstebo sal dra. Want hy is dit nie werd om soos sy Messias gekruisig te word. En Petrus sou sterwe onderstebo aan 'n kruis. Jesus se oproep is volg my. Volg my. Jy sal jou lewe verloor as jy my volg. As jy doen wat ek van jou vra, sal jy jou lewe verloor. Maar dis nie moeite werd. Dieselfde oproep, dit wat hy gedoen het, om te hang aan 'n kruis, vir ons roep hy elkeen van ons op, om elke dag ons kruis op te neem en hom te volg. Die moontlikheid dat een van ons gaan sterf aan 'n kruis is baie skraal. Maar tog moet daar elke dag in ons lewens 'n sterwe wees van 'n kruis opneem en stap. En sê, Here, ek gaan U volg. Here, ek gaan sterwe myself. Here, niks meer is belangriker as U nie. Here, ek is besig om U te volg en alles wat U wil hê dat ek moet doen, want dit gaan nie meer oor myself nie. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. En dan sê Jesus vir hom, volg my. Volg my. Die wonderlike van hierdie gedeelte vir my is, as ek nou dit kyk, die afsluiting van hierdie gedeelte is dat Jesus is die een, en Petrus is reg, hy weet alles. Here, U weet dat ek U lief het. En hier gaan die Here vir hom sê, Petrus, ek het die eerste keer vir jou vertel wat jy met jou lewe gaan doen. Ek het vir jou die eerste keer vertel, jy gaan my verloon. Maar Petrus, nou wil ek jou iets vertel. Jy gaan jou lewe verloor vir my. Ek ken jou. Weet alles van jou. Ek weet dat jy my waarlik lief het. Weet dat jy my waarlik lief het. Die kerk deur die eeue was Hooglied die een boek in die Bybel wat vir hulle beskryf het die liefde wat God vir die kerk het en die liefde wat die kerk vir God het. Ek wil afsluit met 'n gedeelte uit Hooglied uit en ek wil hê julle moet dit saam met my lees oor die liefde wat ons het vir hierdie een, vir Jesus Christus. Terwyl julle dit opsoek, Hooglied. Weet jy my wonderlik oor hierdie is dat Jesus sê, hy vir hom vertel hoe hy hom sou verheerlik. Dit is my wonderlik, jy gaan my verheerlik.
Daar's niks wonderliker vir die kind van die Here is om te weet in sy lewe dat hy God verheerlik het nie. Dat dit wat hy gedoen het, God se naam verheerlik het nie. Hooglied 2. Die vrou in Hooglied is die kerk. Die man is God, Christus. Ons sien dit in Openbaring, die bruid en die bruidegom. Tema loop dwars deur die Bybel. Vers 8 is die vrou aan die woord. Dis nou jy en ek. OK? Jy en ek, ons is die vrou. Luister na hierdie gedeelte. Hooglied 2 vers 8. Hoor my beminde. Kyk, daar kom hy. Hy spring oor die berge, hy huppel oor die heuwels. My beminde lyk soos 'n gemsbok of soos 'n jong takbok. Daar staan hy agter ons muur. Hy kyk deur die vensters in. Hy speur deur die tralies heen. My mooi dink daaroor oor God. God wat besig is om my dop te hou. God wat 'n liefdesverhouding het. Dis nie van 'n wrede God wat daar sit en sê, pas op, ek kyk vir jou nie. Dis 'n liefdesboodskap wat hier kom. Luister weer na daai gedeelte. Daar staan hy agter ons muur. Hy kyk deur die vensters in. Hy speur deur die tralies heen. Het julle my? Het jy my lief? Dan vers 10, my beminde begin toe en sê vir my, staan op my vriendin, my skone. Kom dan tog, okay? Petrus, volg my. Kom dan tog. Want kyk, die winter is verby, die reëntyd is oor, dit het verbygegaan. Die bloeisels word gesien in die land. Die sangtyd het aangebreek en die tortelduif laat sy stem hoor in ons land. Die vyeboom laat sy voorvye uitswel. En die wingerdstokke wat bloei, versprei geur. Staan op my vriendin, my skone, kom dan tog. Kan ek net vandag, ek moet vir julle van die goed verduidelik, is vir my beautiful. Is ongelooflik, nee, die hele ding van die winter is verby. Die tyd van swaar kry is verby, alles is verby, die koue en al die goed is verby, daar's nuwe lewe. Wat besig is om oral uit te sprei, daar's nuwe lewe. Sien jy dit? Sien jy dit as jy kind van die Here is, daar's nuwe lewe, daar's voeding, daar's ongelooflik en daar's die wandeling en hy roep ons, hy sê kom, hier's 'n lewe van oorvloed. Hy het nie Johannes gesê nie, as jy my volg, sal ek vir jou lewe gee. En dit in oorvloed, dis hierso, ek gee vir jou oorvloed. Dan vers 14, my duif in die rotsklowe en die skuilplek by die kraans. Laat my gedagte sien. Laat my stem hoor, want die stem is soet. Die gedaante is lieflik. Dis elke gelowige wat rondom sy woord stil raak. Dis die belydenis van hom is my duif in die rotsklowe en die skuilplek by die kraans. Laat my gedaante sien, Here, ek wil U sien. Here, ek wil U heerlikheid aanskou. Ek wil besig wees met U woord. Hy sê, laat my stem hoor, laat my luister wat U vir my wil vertel. Vertel vir my, Here, dis vir my die wonderlikste. Want die stem is soet en die gedaante is lieflik. Vang julle vir ons die jakkalse, die klein jakkalse wat die wingerde verniel, want ons wingerde staan in die bloei. Pas op vir sonde in jou lewe. Dis wat hy wil sê daar, pas op vir sonde in jou lewe. Sonde sal dit wat God laat tot stand kom het, sal sonde probeer om vernietig. Hy wil die wingerde vernietig. Moenie die sonde toelaat in jou lewe. My beminde is myne en ek is syne, wat herder is, wat herder is onder die lelies. Totdat die aandwind waai en die skaduwees vlug. Kom aan my beminde, maak soos die gemsbok of soos die jong takbok op die berge van skei. Hou aan, Here, hou aan, tot die dag wanneer ek U ontmoet en vir ewig saam met U sal wees in die oorvloed wat U alleen vir my kan gee. Maar dit begin nou alreeds. As jy weer miskien wil vir Hooglied gaan deurwerk, jy sal dit geniet.
Dat altyd is dit te maak met die kerk en met die verhouding met die Here. Hy is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir jou en vir my. Hy het dit gedoen ten volle, volkome. Nou as 'n oproep vanmôre vir elkeen van u. Het jy my werklik lief? Het jy my lief? Het jy my lief as enigiets anderste in jou lewe? Volg my. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, U is die bruidegom. Die pragtige bruidegom. Uit U uitstraal daar heerlikheid. Want U is die gans ander. Here, elke keer as ons besig met die woord, besef ons U is mooi. Skoonheid kan alleenlik verduidelik word vanuit die woord. Want dit is soveel anders as dit wat die mens as mooi beskryf. Ja, Here, die wêreld het U verag. Het U verstoot, asof U iets is wat sleg is. Maar die van ons wat die bruidegom ken, wat die merke aan sy hande en sy voete sien, die swaard in sy sy, getuig saam in die kerk deur die eeue. O Here, ek dien meer lief as enigiets anders. En ons wil U volg. Waar U ook al lei. Amen. Ons gaan afsluit met Easy Worthy. Nou ek wil net vir jou sê, as jy nog nie vir Shine and Shine se nuwe album geluister het nie, doen jouself die guns. Hulle het hierdie Easy Worthy, ek het dit gister op die mansgroep gesit, gister laat aand, so as jy miskien geslaap het en jy het dit gemis, is jammer, gaan luister daarna. Maar gaan luister na die res van hulle album ook. Dis die woorde is woorde vanuit die skrif. Dit is so mooi. Dis liedere wat deur so lank in die geskiedenis ook al gesing is. Baie van die woorde. So gaan geniet dit. As jy miskien huis toe ry en jy kan hierdie liedere luister of jy's op pad werk toe of wat ook al, dit gaan vir jou soveel geestelik ook beteken. So kom ons sluit af met Easy Worthy. Kom ons